Gretelie, tydens al hierdie baie emosies en baie huil wat ek gehad het, het ek nog erger gehuil. Nou gaan ek weer huil. Oh, suster. Want is nou nog vir my erg dat ek het in daai tyd besef, ag, ek gaan nou nie snot en trane huil nie, maar ek het in daai tyd besef dat ek het so baie mamma vriendinne wat al die deur is en ek was nie daar vir hulle nie, want ek het nie geweet waar hulle gaan nie. En toe sê ek soos vrek, toe voel ek nog skuldig daaroor ook. Ai. En ek wil vir jou vra, want jy's 'n jong mamma, ek neem aan mense in jou vriendekring het nog nie almal babas nie. Ondersteun jou vriendinne jou? Want hulle weet nie waar jy gaan nie. Ja, dis 'n moeilike een, want dis ook iets wat ek kan sê, ek kan nie mense kwaadlik neem nie, want hulle weet nie waardeur ek gaan nie. Maar daar was tye wat ek besonder alleen was. Ek moet sê ek's baie geseënd met 'n baie ondersteunende familie. En my familie het my gedra deur my postpartum journey. My ma bly 'n straat weg van ons af en dit was alles vir my. Maar ek het ongelukkig nie vriendinne wat al deur dit is nie en wat my kon ondersteun nie. So daar was tye wat ek ongelooflik alleen was. En ek dink ook wat dit baie moeilik maak, is 'n mens kyk na jou man en jy sien hoe sy vriendekring net aanhou floreer. Want daar's niks wat daar verander nie. En 'n mens lang vir daai vriendskap. Ja, ek weet nie, dis 'n rowwe een. Dit is, en dan baie keer ervaar ek dat ek mis my ou lewe. En dan voel ek nou eers skuldig, want dan sê ek soos, hoekom mis jy dit? Jy het die beste ding ooit. Maar dis so normaal. Dit is normaal. Ek het dit nou eers besef, maar daai skuld is soos klein jakkalsies.